Ons is besig met 'n memoriseringsreis deur die wêreld. Ons eerste stop is in Europa, Bulgarye. Die hoofstad van Bulgarye is Sofia. Volgende gaan ons na Frankryk, France in Engels. Die hoofstad van Frankryk is natuurlik Parys. Daar sien jy die Eiffeltoring. Ons volgende stop is Portugal, deur aan die randjie. Die hoofstad is Lissabon. Lissabon, Portugal. Volgende gaan ons na Griekeland, die plek van die ou helde. Die hoofstad is Athene, wat ook 'n godin was van die ou Grieke. Ons volgende stop is ons eie Suid-Afrika, deur aan die suidpunt van Afrika. Ons het drie hoofstede, Kaapstad, Bloemfontein en Pretoria. Dan reis ons weer ver noord na Egipte, die land van die piramides. Die hoofstad is Kaïro. Ons volgende stop is die Verenigde Koninkryk, die groot kolonialiseerder. Die hoofstad is die bekende Londen. Daar sien julle die parlementsgeboue met Big Ben. Volgende gaan ons na die Midde-Ooste en ons stop in Irak. Die hoofstad van Irak is Bagdad. Hier is een van die pragtige groot moskeeë in die hoofstad van Irak, Bagdad. Dan gaan ons so 'n bietjie noord van Irak, noordoos, en ons gaan na Oezbekistan. Die hoofstad van Oezbekistan is Tashkent. Ons volgende stop is weer in Afrika, deur in die middel van Afrika, die Kongo. Dis nie die Demokratiese Republiek van die Kongo nie, dis die een langs hom, net die Kongo. En sy hoofstad is Kinshasa. Kinshasa, die hoofstad van die Kongo. Dan gaan ons weer na die Midde-Ooste en ons stop in Saudi-Arabië. Die hoofstad is Riyadh. Groot wêreldstad, Riyadh. En dan gaan ons ver na die weste. Ons gaan na Suid-Amerika en ons stop in Peru. Die hoofstad van Peru is Lima. Ons gaan terug na Europa, Wes-Europa. Die buurman van Portugal is Spanje. En die hoofstad van Spanje is Madrid. Net so eentjie verder wes, jammer oos, gaan ons na Duitsland. Die hoofstad van Duitsland is Berlyn. Hierdie is die Brandenburg Hek, 'n groot monument in die stad Berlyn in Duitsland. En dan gaan ons direk noord van Duitsland, die kleine Denemarke wat baie eilande het, en die hoofstad van Denemarke is Kopenhagen. Ons volgende en ons laaste stop op hierdie reis is in die Verre Ooste en ons gaan na Indonesië, 'n lang eilandstrook Indonesië. Sy hoofstad is Jakarta. En daar het ons ons memoriseringsreis van die wêreld voltooi. Algemene kennis is belangrik, mens weet nooit wanneer het jy daai kennis nodig nie. En dis 'n goeie oefening vir jou brein om dinge soos hierdie te memoriseer. So, kyk of jy hierdie 16 lande en hulle hoofstede kan onthou.